Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Begin met die basiese paneel om tweak blootstelling, kontras en witbalans. Hierdie aanpassings lê die grondslag vir jou beeld en verseker dat dit gebalanseerd lyk en lewendig. Dis soos om die verhoog vir 'n meesterstuk te skep. Die toonkromme is jou instrument vir presisie. Pas helderheid en kontras in spesifieke areas aan, wat jou foto gee diepte en dimensie. Dis die verskil tussen 'n plat beeld en een wat werklik uitstaan. Duik in die kleurpaneel om kleure, versadiging en helderheid fyn af te stem. Hier kan jy kleure maak, skep 'n atmosfeer en verander jou foto in 'n lewendige of subtiele meesterstuk. Skerp jou beelde en verminder geraas met die detailpaneel. Perfek vir hoë ISO of laagligfoto's. Dit verseker dat jou foto skerp en duidelik is en elke detail met presisie vasvang. Gebruik plaaslike aanpassingsinstrumente soos die gegradeerde filter en aanpassingsborsel vir selektiewe wysigings. Teiken spesifieke areas van jou beeld, besonderhede verbeter of kreatiewe effekte byvoeg waar nodig. Voorinstellings en profiele is jou tydbesparende bondgenote. Pas style toe of kleurgradering met 'n enkele klik, stroomlyn jou werkvloei en verseker konsekwentheid oor jou fotoversameling. Ten slotte rus Lightroom fotograwe toe met 'n indrukwekkende reeks gereedskap wat foto's effektief verbeter en redigeer. Of dit nou die aanpassing van blootstelling of die bemeestering van kleurgradering is, hierdie kenmerke stel fotograwe in staat om hul kreatiewe visies met gemak tot lewe te bring.